Dan deel ons Dan wil ons ook graag die goeie Dan deel ons graag die Dan wil ons graag Dan deel ons graag die volgende goeie nuus. Goeiedag, my naam is Armand Pretorius en welkom by hierdie week se Blitsflits, maar ook welkom by die Hervormde Kerk. In hierdie week se Blitsbos herinner Rata almal oor hoe een saai van 'n golfstok 'n kind se lewe kan verander. Lees gerus meer oor hierdie Drive for a Child wat op 20 Augustus plaasvind in hierdie week se voorblad. Dan deel ons ook graag die volgende goeie nuus rakende ons predikante en gemeentes. Geluk aan Dr. Shanri de Beer wat haar tweede doktersgraad op die 30ste Julie gekry het. En dan ook voorspoed met Dominee Louisa de Beer in haar nuwe werksruimte by gemeente Wonderboomppoort. Dan nooi ons ook almal uit om kennis te neem van die Moderamen se besluite wat in die Blitsbos bevat word. Daar is ook 4 werksgeleenthede wat in hierdie week se Blitsbos geadverteer word. Lees gerus meer hieroor in hierdie week se Blitsbos. Baie dankie dat julle by hierdie week se Blitsflits ingeskakel het. Ons sien julle volgende week, selfde tyd, selfde plek. Kom ek sluit vir ons af met gebed. Here, ek loof U met my hele hart. Dankie vir U liefde, goedheid en getrouheid in my lewe. Help my om nie U seëninge as vanselfsprekend te aanvaar nie, maar om elke dag met dankbaarheid te leef. Open my oë om U hand in my lewe raak te sien en vul my hart met lof en vreugde tot eer van U naam. Amen.